Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordenkings op hierdie Vrydagoggend. Ja, ons gaan voort met ons reeks oor Korintiërs en wel dan ook uit 2 Korintiërs 9 vanaf vers 9 verder. Soos daar geskryf staan, hy het wyd uitgestrooi, hy het aan die armes gegee, sy geregtigheid bly vir ewig. En hy wat die saad aan die saaier voorsien en ook die brood as voedsel, sal aan julle saad verskaf en dit vermeerder, en hy sal die vrug van julle geregtigheid laat toeneem. So word julle in elke opsig verryk, om in alles vrygewig te wees. En dit loop deur ons bemiddeling uit op danksegging aan God. Vriende, ons lees tot sover. Paulus is hier besig om baie interessant te praat van fisiese voedsel, fisiese brood en saad, maar ook die geestelike kant van dit. En dat die Here dit seën. En ongelooflik wat die effek daarvan is. Dat ek en jy leef uit die hand van die Here en besef maar die Here seën vir ons. Maar so dat ons vrygewig kan wees. En hierdie woord moet ek en jy vanoggend oor gaan dink. Leef ek en jy vrygewig? Deel ons maklik uit. En onthou nou, dit het nie net met besittings te doen nie. Dit het daarmee ook te doen. Dit het daarmee ook te doen dat ek en jy kos en klere uitdeel. Maar dit is meer as dit. Dat ons ook ons tyd, ons mens wees, vir mense uitdeel, en daar is vir mense, dat ek en jy vrygewig is, in ons leefstyl, en ons leefwyse. Kom ons gaan leef dit. Amen. Here, baie dankie ook vir die tekst, dankie dat ons ook dit mag saamlees. En ja, Here, ons wil bid dat u, vir elkeen van ons wat dit hoor, sal aanraak deur u gees, dat ons ook een leefstyl van vrygewigheid mag beoefen, tot eer van die heilige naam. Amen. Vriende, mag jy een baie mooi dag en een baie mooi naweek hê. Tot ziens.